Parkeer was verskriklik. Nee, maar ons het maar nou pas geland. Die motor staan net hier by die deur. Dankie, maar hier is my vrou ook. Ek het gedink ek kom haal jou sommer. Ja, maar die kantoor het gereël. Natuurlik, ek moes geweet het. Almal by die kantoor wag dat meneer moet terugkom, meneer. En ons het eers vanoggend die nuus gekry. O, Meneer De Vries wou dit eers geheim hou, maar meneer weet hoe gaan dit tussen die telex en die tiksters. So almal weet. Baie geluk, meneer. Dankie, Esther. Mag ek ook weet? Ag, sommer niks. Niks. Meneer Barrenhoorn is gister in die vergadering in Kaapstad aangestel as hoofbestuurder. Julle kantoor is in rep en roer daaroor. Geluk, pappa. Dankie. Wel, Steve, miskien moet jy maar ry en vir die manne sê ek is op pad. Goed, My vrou kan my sommer by die kantoor aflaai. Goed. Totsiens. Totsiens. Jammer dat jy al die pad verniet moes kom stuur. Dis 'n plesier, meneer. Ja, goed, tot later, né? Jou tas. O ja. Man, ek wil nie meer wat saamry nie. Maar nie my 'n gryp maak nie, man. Dankie, hoor. Jy beter hierdie tank uit die pad uit kry voor 'n bus omstuk kan ry. Dankie, Pel. Pel, dis 'n pel. Net wanneer jy ons nodig het. Pel se voet, man. O, Wessel het laat weet hy kom ook vandag. Wie? Wessel Barnhoorn, jy weet jou seun. Jou enigste seun om die waarheid te sê. Hy loop hy nou al weg. Hoe anders? Maar man, hy weet mos ek wil nie hy moet dit doen nie. Wel, hoe stel jy voor kom hy anders hier? Vlieg. Maar man, daar's mos treine en busse. Ons het ons lewe lank met treine en busse gery en geen een van ons het daarvan dood gegaan nie. In elk geval is hierdie gerylopery is net 'n gevaarlike gebedelry. As hy vir treine en busse moet wag van Pietersburg af, sien ons hom nooit. Ag, tog.